Die eindstryd is tussen SWD en tussen Boland, die onder 17 interprovinsiaal. Andy Duran, lekker om met jou te gesels. Ja. Afrigter, so in die opbou na die eindstryd, is daar 'n gesonde senuwees? Yes, daar's baie, maar ons het 'n job om te doen. Ja, absoluut. En julle het laas jaar gewen. Maar as julle weet ten minste hoe om in eindstryde te speel. Help dit die ervaring van laas jaar? Het help baie, veral om 'n paar seniors hier te hê wat laas jaar ook daar was. So ek dink dit sal goed wees vir ons. Ja, en sommer net julle ervaring sover by die toernooi, standaard, is vergelykbaar met laas jaar? Ja, definitief. Ja, is 'n goeie toernooi. Ek dink daar's dalk hier en daar 'n bietjie meer beserings wat ek sien, maar ek dink die gehalte van die toernooi is regtig baie goed. Veral die aanvallende styl van die rugby, ja. Wat het jy gesien so van Boland? Hulle het al die spanne het seker maar steppers, soos hulle sê, maar hulle het 'n hele paar. Hulle is gebou uit steppers uit. So. Ja, nee, ons werk is uitgeknip vir ons, maar ons sien kans vir dit. Ja, absoluut. So net so laastens, dis 'n klomp wedstryde oor 2 dae. Mens moet maar jou span, jou 12 goed bestuur, want beserings kan jy nie vervang nie. Jy het maar wat jy het. Nee, ons sit met 'n paar niggles. So ons moet maar hard werk tussen die wedstryde om seker te maak die ouens kry ys en ons probeer die manne so mooi as moontlik oppatch dat hulle kan speel. Absoluut. Nou sê. Sommer net so laastens, toernooi in Worcester is lekker om op verskillende dele van die land op te speel en Worcester het 'n goeie toernooi aangebied. Baie lekker. Ons het daai die George wêreld uit kry nie hierdie hitte so baie nie. Maar ja, nee, dis voorreg, is mooi hier by die berge en ons geniet dit baie. Sterkte vir julle. Baie baie dankie. Ons waardeer. Asai, lekker dag.